Formalities, ek wil net sê, welkom julle vir ons eerste show. Eerste show. Die show se naam is Onse Show. En Onse Show gaan oor ons, basies, wat ons nodig, hoe ons het nodig en hoe kan ons information gebruik wat ons het. En vandag is baie special. Soos julle kan sien, ek is met twee special mense. I feel like you guys, I don't need to introduce, ek gaan hulle nie introduce, so allow them to introduce themselves and let's take it from there. Uncle Boeb. Ek is Boebie, die founder van Boebie's Chicken, Grilled Chicken. So ek sien net vir die journey wat ons hier so gaan het. En die manne van vandag, so voor nou jou. Ek is Mark Robin Jacobs. Mijn naam is ook Pancakes. Ik is nog niet een founder. Maar ik ook, man. Ik firstly wil ik ook maar net zeggen, man. Ik is blij en baar om te zien dat die hele owens dat ons basically bij elkaar kan komen. En for whatever reason, ik ken niet hoe kom ik hier niet, ik check it. Maar ik is maar net baar dat ons misschien zoiets kan beginnen. En who knows waar kan het potentially eindigen, check it. Like, ik is excited voor die, is naam te zien. Jullie weten nog niet, jullie wat nog voor ons kijken, is hij aware van die feit dat de andere owens ook in de background is, check it. Voor mij is het maar net naam te zien dat, dat is baie owens wat bij elkaar komen in toekomst is, om basically iets te kan, hoe zeg mensen, bij elkaar te zetten, man. En iets wat basically toekies kan benefit. En iets wat elke persoon, no matter how big or small it is, het kan hij persoon touch. So, ik als Pancakes, ik heb nou niet te veel gepraat, maar het is wat het is. Oké, ik heb especially voor jullie twee gekies to be on the show. En de reden waarom ik voor jullie gekies om op de show te wees is because ik wil praten over communication. Like, how do we communicate enige age, especially information. The other thing that I want to speak about is community development and like personal development. Sien je? Ik ga nog niet zeggen, like ons van toekies ken je om to develop yourself personally. I'm going to say there's a lack of information to help you further how to better yourself, sien je, without external things. Sien je? Ik kan moeilijk met een feit, maar als ik nog steeds een hartseer om met een feit. Sien je, of ik kan moeilijk met een outfit, want ik nog steeds zeg, wat dit hier wordt die volgende persoon met een mooie outfit. Je ziet zo. Ja, met een mooie outfit. So, ik denk een platform zoals die en opportunities zoals die, waar jullie twee is, je ziet, can actually help us to see things from you guys' perspective. Je ziet. Ja. So, Justin, ik heb een vraag voor jou. Nee? Sinds die meerderheid en serenheid, voor jou persoonlijk, als een persoonlijke persoon, like, hoe helpt het voor jou to be a better person in the community? Like, voor jou persoonlijk. Voor mij persoonlijk? Ja. Ik zal zeggen, dat expose me aan die broader community. Kijk, ons zei altijd, like, toekies is een klein community en ons allemaal kennen elkaar, maar toekies is groot en als nog meer mensen dat je niet van bewust is je kent en wat me touches als ik voorbij kinders loop, wat er net inspire, because het weet je dat ik doe iets positiefs. Die events wat ik host en alles, ik doe iets positiefs, so, daar wordt gepraat, nee dat is iets positiefs. A social gathering of people en dat is positief waar dan niks wat leren is en zo aan en zo. Personally that touch me that way. So wat je eigenlijk wil zeggen dat is eigenlijk role models in de toekomst is. Because als je hij praat, dan praat je eigenlijk van een perspectief wat je kijkt op naar iemand. So, ons zijn dan met een role model. Jammer om je in the flesh. Ons zit met een role model. So dat is role models wat zoals ons groot geraakt het. Yes. Mr. Pancakes het ook om een role model gehad. En zoals ons nog opgekomen is Mr. Pancakes voor ons, Mr. Grave voor ons een role model. So dat is role models die in de toekomst is. En in their respective fields, wat hulle is, whether het ball is,
sang, events, business. Daar is role models in elke respective field. So ja, daar is. Nou, dis in jou woord hoe jy gesê daar is role models. Describe gewoon een role model vir ons dat nog nie ken hoe om een role model te identify nie. Sien, because ek kan miskien sê een mooie Mary is my role model, which I don't know how to define a role model en maybe daar's baie ander mense wat 'n question soos ek ook het. Maar jy sien, how do we define a role model? Verstaan jy? And then when I define a role model, hoe implement ek die wat ek define as a role model? How do you define a role model? Yes. First and foremost vir my wat baie belangrik is self-respect. Someone that has self-respect. Sure. So van af sien jy dat jy kan forward move en om iemand op te kyk na iemand. Van, ek meen, hoe kan jy wel 'n role model is dan dat jy nie self-respect nie en Sure. temperament of hoe jy met mense is, jy die volgende persoon treat. Ja. Ja. So ja, dit is vir my wat ek al die twee qualities en traits wat ek altyd kyk na as temperament en self-respect. Okay. So as jy hier sit, né? En jy het nou 'n opportunity om vir iemand wat nou luister en kyk, en sê nee man, as jy wil 'n chisanyama begin of as jy wil iets begin wat ek het, of as jy wil net begin, no matter where, verstaan jy? Hoe moet hulle doen? Like, what do I look? What do I have to look? Do I have to look like at my bank account? Do I have to look at my connections of friends that I have? Of wat nodig ek om uit na te kyk? Dit is 'n goeie vraag. Ek sal sê die beste by my na kyk is die boek en die pen. Ja. En die as het irrespectief of wat jy, okay, soos jy sê is 'n chisanyama. Sommige sê chisanyama. Jy moet like begin 'n boek en pen. Jou huiswerk, wat jy wil achieve met die chisanyama. En so gee jy alles na die Here toe. Ja, hoe om het te verder. Wat om te doen. Die. En ook belangrik, like, jy moet kyk na mense wat in hy field en is, wat chisanyamas om en so aan. So ja, ek dink hy, maar boek en pen, dit is die belangrikste, boek en pen. Boek en pen. Kerwin, net om in te bring, né? As jy moet 'n definition moet opsit op 'n role model, hoe sou jy dit describe? Hoe sou jy 'n role model describe? Ek ken nie man. Ek dink miskien het elke persoon ook maar sy eie definition van wat 'n role model is. Check it. Ek dink vir die langste tyd sukkel ek om te identify met iemand wat 'n role model is. Check it. Apart van my oudtimer miskien. Check it. Vir die langste tyd sien ek my oudtimer as 'n role model en primarily ook meneer Gazi vir die struggle wat hy deurgegaan het, check it. Like Robben Island. Ek sê nou Dino op camera en ek weet nou nie eens hoe voel hy oor dit, but you know, my oudtimer was self ook by Robben Island, so, and I mean, he was there for 12 years. En die stories wat ons, baie mense in Toekies ken nie self van dit, you see, but basically my oudtimer was weg, en my familie het hom vir 'n baie lang tyd gesien, when he was in Robben Island, and yeah, dog, like in my tyd het ek obviously nie geweet van dit, ek was nog eens gebore in hy tyd, or maybe I was, actually, ek ken nog nie die information heeltemal reg, but what I'm trying to say is net die realization en die understanding, en as my oudtimer met my praat om te sê, hoe was dit daar so, and just what he had to endure, en wat het hy deurgegaan, en die mens wat hy ook nou is, it's like, it's ergazi, is beyond my comprehension hoe iemand deur daai baie gegaan het, so yeah, he's my role model in the sense that Kazi is wat hy geendure het, man, I feel like ons word almal gechallenged in ons eie diverse ways, you see, but it's as your ability om te kan endure,
En hy is die perfect model vir my om te kan sê, ja, gazi. Kyk, ek wil ook nie deur hy gaan nie, checkie. Ek gaan nou nie 12 jaar in 'n jailcel is hier. Ek gaan nie wat gebeur het met mense van color way back, checkie. Specifically black people, but also ons kleerling mense, because hy is een van hulle, sien jy. So ek dink maar net as ek evaluate die struggle wat jy moes deurgegaan het vir waar jy nou is. Ja, gazi, daai's worth calling somebody a role model for. Denk julle, dis 'n question vir julle altyd. Dink julle dat dit is die responsibility van 'n role model to help keep the community intact? En as ek nou praat van intact, ek praat ook van die kleinste ding, morals. Jy sien, groete oom, steek weg as jy nie 'n oom sien nie. But currently there isn't. That's niks soos hy in die gemeenskap. En nou vra ek nou vir julle, dink julle is 'n role model se duty to help keep that up? Ek sal sê, jammer Pancakes. No. Ek sal sê, as die role models se duty is, gaan ons te veel op die role models sit. Ons gaan te veel op die role models sit en dan, once die role model net 'n klein fout maak, ken hoe werk society, een klein fout, en dan word jy gechastised oor het so. Dit begin nou by die huis. Het begin nou by die huis, gazi. Begin nou by die huis. En hy is die ander ding, Jerome, like, jy, gazi, hoekom in ons bly evaluate om te sê, nee, Craig is die role model, checkie, of Jonas is die role model. Gazi, raak soms self maar die role model, checkie. Moenie die role model under pressure sit nie. Sit vir jou under pressure, my bro. Checkie, like, at the end of the day, gazi, moet jy ook, man, elke man moet maar 'n plan hê vir sy eie lewe, to some degree, checkie. Elke man moet maar 'n plan hê vir sy eie lewe en wees maar jou eie role model. Checkie, wees maar jou eie role model, because gazi, elke ding wat jy wil, as jy enige ding wil attempt, that's discipline, my bro. Checkie, draai jy links, draai jy regs, daar gaan, jy gaan meet met die duivel en die Here op altyd paie, checkie. You meet up with some crazy challenges as jy regs gaan, jy gaan serious challenges kry as jy links gaan. Checkie, dit maak nie regtig saak wat se journey vat jy nie. Altyd, soos Pac-Man, boss. Jy gaan gejag word, my bro. Sure. Jy gaan gejag word, checkie. So ultimately, wees maar jou eie Pac-Man, wees jou eie starring, maak jou eie high score. Yeah, You know what I'm saying, guys? Set your eie bar for yourself, my bro. En as jy kinders create, let them be your role model, en laat hy ding maar dan 'n generational ding is waar hulle kan sê, nee, Taima, die was sy plan, dit is wat hy gepursued het en hy het dit gemaak. So ek, as leitiekie, kom ek vat hy van die time af, checkie, laat ek nie walk in sy shoes nie, because at the end of the day, my bro, whether you are pastor, whether you, checkie, ons sit te veel pressure op mense, ons dink ander mense is perfect, en dan soos die man gesê het, wanneer hulle val, dan check jy ook, nee, is nou okay vir my om te val. Ja. Jy sien, so daarom jou eie journey, ek voel elke man moet maar sy eie journey maar net uitskryf dalk. But who kom ons by daai punt? Because remember, to get to that point, you moet na 'n certain level gereach it where you tell yourself, nee, go do it, or jy het 'n way waar you self-drive, you sien, but if I don't have self-drive, like, ek word altyd gesê ek is useless, ek word altyd gesê, is net soos jou pa, is net soos, you sien, and when I do want to attempt something, and then I keep failing, and then I keep failing, is daar weer reference van my om te sê, man, ek hoef nie weer ander goede te try nie, kom ek sit maar by die hoek soos almal en vra R2, you sien, so, how do I get out of that, you sien, because some situations might easy like vir ons om uit te kom. Ja. Nee, maar nou vir elke dag R2 by die winkel, hoekom kan hy nie gaan werk soekie? Not knowing he's incapable of going to do those things that we require him because he doesn't have information. Okay, julle sê ek moet op R2 vra, ek het nou op gevra, nou wat nou? You see, maybe he doesn't have a developed mind, you see, so like hoe om self te help, hoe om goed te self, by self uit te kom, you see, so how do we help that person? Ek dink, deep down in elke persoon is daar as 'n voice, jou inner voice, wat jy weet is reg en verkeerd. Regardless in wat die situation jy is, jy weet wat is reg en verkeerd. So, die moment jy ry, as jy afgebreek word by die huis, by die skool, by jou vriende, by jou, jy moet altyd die pole opposite kan kyk
okay right, ek moet myself meng met die mense. Oh, En as ek hier by die huis gesoek word, soos Pastor T.D. Jakes gesê het, jy moet jouself kan meng met mense wat jy weet, okay right, hulle bou jou, cheerleaders, by jou bou, by jy kan sê, okay right, en jy kyk die compound interest ook in het, as jy vir 'n jaar gaan R2 vra by die boete, dat is vir 'n jaar wat jy gaan kry, en as jy vir 'n jaar jouself gaan bou met mense wat jy ken, en gaan vir jou bou, wat kan dit die jare gebeur wat opvolg het? So. Ja, dat is my Nou, Boebie sê compound interest, Jack. Ja. Compound interest, Bikkie. guys. Ja, dit is 'n besigheidsman, man. Jo. En vir jou? Ek stem saam met wat die man sê, guys. Ek dink dit almal het maar hy inner voice. En Gazi, where you can reach out om iemand te help, Gazi, gryp by persoon naby aan jou kan. Check it. It's nie almal is Gazi, nie alles is vir almal nie, man. Check it. Ek glo ook is almal se responsibility om met iemand to reach out to somebody, check it. It's a difficult one because Gazi, nie almal wil change it. Check it. Sure. It's like so sometimes sit ou met die mindset en die idee dat Gazi, yo. Ek wil deur die gaan. Ek wil in die A rekenblom. Dit reik na A, maar ek like die. Dis vir my nou is die na. Check it. En sometimes maak jy die deur oop vir die ou en jy wag buite en jy sê, choose kom bietjie buite man. Kom reik hoe vars is die lug hier buite, check it. En dan kom hy uit en dan reik hy is bietjie vars, maar ja, guys, soms is jy gewoon vir daai reuk en dan sê jy maar laat ek weer terug gaan. Ek like 'n reuk nogal. Check, ek enjoy hom. Nee, enjoy hom is maar net because sometimes is dit ook maar al wat jy ken, guys. You know, en ek dink miskien is dit society se responsibility om te sê, hey, guys, kom bietjie buite. Kom voel dit buite bietjie. Check it. And that's why I'm saying, as daai met jou gebeur, Jerome, as hy met Boebie gebeur, is julle in my hoe sê mense? Julle is in my timeline. Julle is ons wat ek kan mee associate. Check it. And so I can reach out and I can say Jerome, Kazi. Nee man. Daai is nie jy nie man. Sure. Daai is jy nie man. Check it. Sure. And maybe is it sometimes but a lot of the times also in ja guys, ons ken aan hoe dit dan ons Kazi en guys. It's like sometimes you reach out to the guy. Wat is hy? Daai boy, daai beggar. Wat is hom naam? Wat hulle nou die dag, hulle kry hom op die straat, hulle wil hom 'n beter lewe gee. Wat is hom naam? Hey manetjie wat so mooi Engels praat man. Oh, ek sien hom. Oh, ja. Hulle kry hom, hy's op die straat. Hulle wil hom 'n gig gee, hulle wil hom naspan gee, voice overs, njurkie twerk. Skes lang, daai man is weer op die straat. The one that they say they want to get him on radio. Bongie. Ek ken nie hom naam. Ek sien. Yeah, check. So what is that? That's exactly wat ek van praat. Sometimes guys is lang in die area kan my bro en dan you know, it's difficult to pull you out, guys. And the other thing is also, guys, ons trek aan onsself ook. Guys, is nie so easy nie, check it. Sometimes you trek yourself die area met jou eie challenges, check Yeah, it. Sure. So, but again, we must always try, man. Ek dink die power van liefde, genuinely, guys, die power van liefde is die lewe, die rede hoekom ek wie ek is vandag, check it. Guys, I was also in that path van nie myself weer gaan nie, die area. Check it. En ek het dit gelyk vir 'n lang tyd daarso. Until you see man om te sê, nee man. Ja, guys, elke dag en ons so drugs gebruik. Elke dag. Nee man. Jy kan ook nie wil so aan gaan nie, check it. En dan sien jy mense gaan vorentoe. So sometimes om ook net te sien mense gaan vorentoe. Is ook die trek uit die area. Sure. Sometimes is die tough love, is ook die trek uit die area, check it. But there's variations en elke man, ek dink that's a consistent message vir elke persoon. Ek dink at some point, help waar jy kan. But if the man doesn't want to come out, hy gaan 'n message kry en jou tyd is jou tyd, my bro. Sure. Jou tyd is jou tyd, Jerome. For blessing. Al wie maak wat. Jou tyd is jou tyd. Nou, kyk ons bly in 'n community, né? En basies in 'n community, at some point ons moet nie selfe kan dink. Verstaan jy, om die community vorentoe laat gaan. En ek ken nie wat beteken hy when people say the community must move forward. Yeah. But let me take you back to 2016, Yeah. June 16. Ja. You see, for me, I believe that was the greatest experience. Dat was my eerste keer dat ek in 'n plane in 'n helikopter gevlieg het, sien nie. Oh, wow. En
you guys pulled off something so amazing. Wat gemaakt het, ek moet unity sien in a community. Oh, And I haven't seen that ever since that day. So what is necessary for that to have it on a consistent basis? Nie net op 16 Juni. Jy kan nie vir my sê dat e.g. jy kan nie vir my sê dat almal struggle net op 16 Juni. Wat van die 15 June and the 17 June? What happened between those 2 days? You see, so what was the thing that made you guys see that if we do this, it's gonna work? Or what put you guys in a position to say that let's do it? Because ek voel sometimes baie mense voel soos hy, but they don't know how. You see, they don't know how. And ek praat van myself and my crew, including Boebie as well. You see, there's a lot of things that we want to do, but we don't know how. You see. Ja, Gazi, okay, so ek neem aan jy praat mos nog van die chain wat ons geformuleer het in Toekies. Okay, so. Hey Gazi, daai was ook maar net willing hearts man, en ek dink soms moet almal maar sy plek vat, check. Like oftentimes Gazi kyk ek Kasi ook en dan sien ek om te sê, ja Gazi, ons kyk for instance die podcast, and that's why I had to address the people, Bob Rotel in die background, Bob Kreekele, Jimen hulle daar agter, check. Maar soos ja, ek ken nog nie eens jou naam nie. Ek voel nog glad bad because ek het nou name gemention. Nou mention ek hier. But jy's included in wat ek nou sê, check. So what I'm trying to say is, Gazi soms nodig jy teamwork, my bro. En alles gaan oor nie alles nie, but life, ek dink vir my underlying en experience van my lewe. En ek sê nie ek is reg, Gazi, but ek sien dit baie tye maar soos 'n game man. Chiggy, is either ball of Specman of Chiggy. En ons kan nie vir Messi in die paal sit nie. Sure. It's a strike. Chiggy, die man is 'n striker. Sien jy so as elke man hom plek vat en hy verstaan sy gift, en hy's ook 'n important ding is soms moet jy bietjie mee jouself sit, Gazi. En uitfigure wie jy man. En wie jy in die bigger part van Chiggy in die community. Wie jy by die join? Kom ons begin by die begin. So wie jy? Wie sê ek by die join? Wie sê ek by die straat? Wie sê ek by die further community, verstaan? En dan wat is my responsibility? So taking you back to the example van die ball is, Gazi, daai man nou Messi is so Messi en ons weet wat maak hy en ons moet nou my ball chee want dit is goed as wat hy gaan maak. Sien jy? Maar as ons daai man in die paal sit, ons vat mos bietjie weg van Toekies af. Sure. Sien jy? Of as die man sien jy, en dan kom dit weer terug met wat jy gesê het, is guys, soms moet jy die man help om te sien wie hy is, man. Soms moet jy die man help om te sien wie hy regtig is. And that's why, as ball, ek cheer die ball, jy cheer my terug, ek cheer Boebie. Jy sien, ons moet ophou met die mindset, man. Ek dink man, that's a mindset fout somehow, somewhere, en ons is maar seker die generation wat gecall is om te maak mense moet verstaan dat enige iets kan gebeur, soos 'n podcast. As Jerome die idee het, hy sê Boebie, ek lus so maak, hy sê Boroto laat ons so maak, checkie, dan sit mos nou, as Boebie goed tussen mense kan oortuig, laat ons vir Boebie uitstuur, om die mense te gaan oortuig. You see, so that's what it was about. Hy June 16 ding was daai, dit was willing hearts, dit was 'n idee wat Murus gehad het, Murus Phillips, sy die idee gehad, sy het dit met my geshare, ek het met wie ek kon geshare het, Chiggy, and it just started. Dit was net soos 'n ta. En toe, Gazi toe jy weer sien toe sê, en ek was bang. Ek het gecheck nee. Die ding announce dan nou vir die mense om te sê nee, die ding gaan gebeur op die dag. Ek check Pancakes. Wat maak jy nou? Ons sê vir die mense dat gaan 'n plane is, jy gaan 'n footage slaat checking van die lokasie. En hy het nog die hele plan agter mekaar, Gazi. Sure. You see, and then you had to speak to guys like Otamala. You see, almal was involved. And daarom sê ek vat niks credit vir wat jy nou sê nie. It's an idea that was sparked by somebody that was given to another person. En ek weer eens so sport, toe gee ek dit vir, toe gee Boebie dit vir, toe gee dinges is dit vir, and we went on. Sure. And that's what made it work. Check it. Maar die underlying lessons weer eens, Jerome, is 'n idee. Ons is nervous, ons weet nie hoe gaan hy ge-achieve word nie, maar ons hou my nou, because ons trust mekaar. Jy sien, ek trust vir Kreek, hy gaan die sound laat werk. Ek trust vir Jerome met die cameras, hy gaan dit laat werk.
Ek verstaan compound interest. Jy verstaan? Die trust in die proses in my bro. Maar vat jou position as a own society. En as jy braaf genoeg is om my man te kan sê, waar jy sien het geslip, jy sê guys, kom. Het ons span man. Ja. Check jy. Dust yourself off en No. span. Boebie, nou bring ek jou weer terug na current toe. This was 5 years ago. Bring nou terug current toe. What do we need to initiate that? Verstaan jy? Because Griff kan net een ding doen aan my. Aan sy kwaad vir hom vir 12 years. Ek kan hom nie vergewe nie. Maar my bos by die werk vloek my like die put te dry. Maar ek vergewe hom elke dag. Jy sien soos Griff sê, die mindset. Nou vra ek nou vir jou currently. What do we need to do there? Sien jy? Because as ons sê ons wil toekies great maak, meen het om te sê we need great minds. We don't need external things to make things great. We need great minds. Verstaan jy nou wat maak ons en in 'n great mind kom van vision. They see your vision. As ek jou vision sien automatically het ek jou mind. As ek Boebie se vision sien het ek automatically Boebie se mind. So what do you think currently we need to push that again on a consistent basis? Nie net op 'n once off, nee, hulle moet self weer uitsort. You see, because by the end of the day, almal bly hier wat geconnected is aan ons. Whether it's your brother, whether it's your mother, whether it's your sister, whether it's a friend, whether it's a girlfriend, whether it's whatever. You see, and when it's something like that, meen het om te sê, that certain place where these people operate and live, hulle minds moet automatically, nie automatically, hulle mind moet soos joune is. You see? Vind jou position in lewe en like as jy 'n volle team formulate en dan ken jy van toe om te gaan vorentoe. Soos Percy Corgie ook gesê het. As jy alleen wil die podcast gedoen het, it wouldn't have been possible. Sure. As 'n team is, kyk die wonders wat ons nou meer. So as ons groter mense moet gaan approach vir hoe kan ek sê, om iets te execute, as ek alleen gaan Boebie, nee ek wil die doen en wil hy doen, ek gaan dit nie reg kry nie. Ek gaan miskien 2 deure oop kry, maar as ons as 'n community gaan, die hele deure gaan oopgebreek word. So dit is wat ons nodig. Sure. Saam staan. Sure. Saam staan. So saam staan eintlik meen dat differences moet aside gesit word. Ja. En is hard. Maar jy vra mense om 'n swaar ding te doen, because soms is die differences ook maar, ja, as heavy goed, die mense haal, goed uit, Kazian. En soms moet jy ook maar forgiveness leer, man. Jy check. En dat is waar, Kazi, forgiveness is hier easy ding. Check, is easy vir almal. Ja. It's a difficult thing, bro. Because my wonder is van sinds Justin nog gesê het die van in ander gemeenskappe sien jy like how the Muslims operate and stuff like that, you see. Boil my vraag weer down is like, okay, if Muslims operate like that, they help each other, sien jy, hulle het 'n gated community, sien jy, they understand each other's needs, you see. As it be 'n punt waar men kom to stop being selfish? Sure. Because as must know a difference between in vandag se lewe is like, I got to get the bag for myself, I got to get me right, you see, and I have to fix me, you see, it's me and against the world, you see. Dan vraag ek myself, is hy 'n sense van arrogance, of is it 'n sense van, waar ek nog gesê het, al die balkies jou eie oog het. See, how thin is that line actually? Nee man, jy sien, die ding is ook, jy moet verstaan, so soms moet ons ook maar teruggaan en die root van 'n ding sien. Kazi, society soos wat dit nou is, nee Kazi, mense glorify maar hulle selfs, Kazi. Why? Because nie glorify hulle selfs regtig, ek dink hy's 'n incorrect way van dit wil stel. But ons celebrate jou as jy 'n kar het, check it. Ons celebrate jou wanneer jy baie geld het. So until we as society stops celebrating material,
Chiggy. Gazi, think this in fact ek staan vanoggend met die mindset op. Ek sê vir myself, ja Gazi, soms celebrate ons onnodige goede. Chiggy, ons celebrate onnodige goede en so omdat ons onnodige goede celebrate, moet dit maar nou continue. Chiggy. Solank ons nog 'n man kan celebrate en sê, ja, dis blind, ons klap aan, gaan mense vir ewig nog jouself hoe sê mens? But the moment ons kan 'n different ding celebrate, ons celebrate die feit dat wat jy gedoen vir die community. If the community starts to celebrate wat jy gedoen vir die, ons change net die rules bietjie. Is mos ons game die. Yes. Ons change die rules en ons sê ons celebrate weer as jy daai mooi kar het. Ons celebrate ook weer as jy jouself so mooi oppas. Ons celebrate nou die feit dat jy die oumas nou mooi gehelp het. Jy daai balteam beginne, jy daai cricket team beginne, check. En weer eens, that's a variation, that's departments man. Check, ons kan toekie soos hy ran. Ons kan sê that's a department van die arts, that's a department van social goede. Yes. Check, that's a department van film. That's a department van theater. That's a department van check. En dan sit ons daai persoon in charge van daai. And then jy deel met hy part van dit. Boebie deel met hy part van dit, check. Sure. En maar ons celebrate jou as jy iets goed doen vir die community. Ja. Jy sien, ons maak dit nie weer oor as jy vir Ronaldo die bal gegee het en hy skoor, ja, dan kry hy nou al die applaus. Ou gasie, hoe vergeet jy dan hoe van die oor die man gepas het? Yes. Check, ons vercheer hy baie gou in society. En hy's wat my nogal sometimes kan irriteer because again, gasie, that's why I mentioned the guys in the background. Mense kyk vir ons. Maar daai is die manne wat dit ook laat klap. Possible maak. Sure. Verstaan jy wat sê gasie? So ons moet bietjie die rules change van die game wat eintlik plaasvind. Check it. Stop making the goal there. Kom eens, and think about it this way. For as long as iemand goals moet score en die meeste goals kan score, gaan ons vir hom celebrate. Ja. Check it. Until we change the rules and we say, nee man, bal gaan nie weer oor hy nie. Bal gaan nou oor is wie die bal vir sy partners kan pas. Wat die play of the year gaan kry, for instance. Check, sien ons change die dimension van dit. So nou sê ek nog vir jou, in 'n community en ons celebrate nie weer die enetjie wat die beste goede het nie. Ons celebrate die enetjie wat die meeste mense gehelp het. Ja. Hy sê jy klaar na konna ook waar hy sê nou. Nee, nou is hy weer tyd vir om te bal. Die bal nou 'n regte wy. Die bal nou 'n regte Ja, die community en op by wat Griff ook sê, like ek voel daar is ook 'n ding in die community. Nie net die community nie, maar like in communities waar vir my daar's 'n verskil tussen taking charge en 'n conchargertjie. Daar's baie mense wat in positions is wat net vir picture purposes en ek was daar en hy komitee, ek was daar en hy, maar en vir generations was jy al 'n ding, maar daar is niks wat hy reg gekry het in die community nie, so ons moet hy ook nog hoe kan ek sê, ons moet hy ook in ag geneem. As jy in iets in wil kom, kyk die kinders, kyk die generation wat kom, kyk die youth wat opkom, nou is jy net 'n conchargertjie. So ja. Okay. Sure. Die laaste stretch waar ek net wil weet, like, kyk, baie mense ken nie vir jou nie, Justin, hulle ken jou as Boebie, baie mense ken nie vir jou as Pancakes, hulle ken jou as Griffin, baie mense ken jou as Griffin, hulle ken jou as Pancakes. Nou, ons het 'n vraag vir julle albei man, you sien, and people actually also don't know what you guys are doing. So ek sal like as julle dit vir my in 'n lekker package en sit dit. Die tyd toe jy down and out gewees het, like your most horrible moment in your life, as a sulke ding ooit gewees het, like what helped you to get out of that, you see, en nog steeds te doen what you are doing, you see, because lately you've been in music, lately you've been in, alles al gedoen, hè? And Justin, lately you've rocking our bodies into concerts, guys. You've made us go from the spot to the site, from the site, and that's in your yard and singing, and it's amazing work. But what kept you to keep on doing what you do? And what made you come out of that dreadful moment where you say, yo, nee, die was je qua experience? Trek ek weg. Okay.
trek weg. Try. Ik zal zeggen challenge. Like, Jerome jy ken, like die boeken wat ons lees en alles, hy subconscious mind, jy moet het so sy project dat jy gaan hier challenges. So, die most challenging situation wat ek al hier gegaan het was, van my kidneys opgeswel het. This is something personal. Van my kidneys opgeswel het. En vir 3 jaar met het gelewe het. Vaak, like, gequestion het, maar hoe kom ek hier reg hier? Drank gelos. Tye wat ek hier kon familie, events, family events, friends, alles. Ek kon het nie attend, because dit het my begin awkward maak as 'n persoon. Waar ek was 'n jolly persoon, maar like, ek kon nie lang staan nie. Paar van my vriende, even jy ken ook. Ek kon nie lang staan nie, dan is dit like pyn, dan moet ek iewers sit of. Maar ek het geperseveer. As wat ek geleer het in die is dat your body is a vehicle, first and foremost. Sure. Your body is a vehicle, so you moet hy respect. Whatever you will achieve in lewe en your body respect. Physically, mentally, spiritually, emotionally, alles hy. Jy moet al hy respect om 'n whole body te maak vir waar jy wil ingaan in lewe. So dis wat ek deur gegaan het en ja, ek het victorious uit dit gekom. Sure. Van vandag kan ek sê nee, ek gym nou, ek eet gesond, ek drink nie weer nie. ek sê dit is 'n bietjie tricky dan, maar ja, ek drink nie weer nie, is nog 4 months, ek drink nie weer nie. Wow. Like, ja, en het my getoets op om te sê, okay, right, nee, ek wil nie weer drink en knowing me, ek kom van die af, drinker en alles, hy so, ek drink nie weer nie, so, ja, en dit het my ook geleer om discipline te kry in lewe. Hy is baie belangrik, soos Griff net gesê het, once you discipline it, you're good to go. Sure. Ja, so dat, ja, 100%. And like me, your business, because you're a businessman, right? Like, how did that affect your business? Hoe did your business affect? You see, and hoe did you help om focus te wees if it had effect on your business? Funny enough, part van die business was ook hoekom het opgekom het, wat die dokter gesê het, like wat jy met die swaar goed te werk, soos jou breipan op en af, events toe, en die was nog prior, ek dink dat het opgebouw dat my rug so ingegeer het. So, daar was tye waar ek by events was, en as tye wat ek nie kon by events attend, because of pain. En dan was dat tye wat ek by events was, maar dan, jy sal nie sê, unless jy in my immediate, waar iemand my sal sê, nee, gaan sit, ek sal braai. Maar dan moet ek smile en dan moet ek met customers werk en alles hy. So, ek het dit gehandel, ek het dit kwaai gehandel. So, en dat is wat maak dat ek eintlik opgee op my business. Ek en Mr. Pancakes het nou 'n kwaai conversation gehad, waar hy gesê het, like, vir business, jy moet haar boetane hê. Jy moet haar boetane hê, en dit soek nou maar net die extra, die extra sagat, waar jy net in push, waar jy net moet om opper te elevate in wat jy wil persoon met jou besigheid. So, ek dink hy was 'n challenge wat na my toe moes gegooi was. If not, as ek die gekry het, like, because ek kom van die groove af, Sure. ek sou nog een mindset gehad het. Business groove, en het gaan nie saam nie. Het gaan nie saam, you have to draw the line and say, soos Mr. Percy gesê het, you have to draw the line and say, listen, ek is 'n besigheidsman. Dat is wat ek aspire om te wees. Ek kan nie, like, there has to be a perfect balance in it, not an imbalance. So yeah. Sure. So in business, what type of business do you do and are you into at the moment? What do I do? Yes. And what am I into? Yeah. Currently at the moment, food. Ek wil nog delve in like eatery, not just Boebie's chicken, but like selling, colored food, like our tradition, sharing it with communities in South Africa, what we as coloreds can cook. Because
that's what we do not know. Ons ken nie Sure. onze culture as colored see. I think it faded away. Dat het weggefade soos tyd gegaan het. So, kos bring culture en dieselfde met events. We are known for like, ons skiet net mekaar, ons net drugs en ons net wat, en ons is net die en ons is net die wat. We've got so much more to offer. And that's what colored people don't know is that big companies are selling their culture to them. Sure. So dat is wat ons moet begin realize. Ons nou die renaissance men, soos ek vir Mr. Pancakes gesê het, like, die renaissance men moet opstaan en realize that we can sell our culture to our people, to the people broader. Nie net onze mense nie, en as ons merge. Ja. Wat Mr. Pancakes kan offer, wat ek kan offer, wat jy kan offer, die merge en dit sell vir die greater South Africa and the world at large. So yeah. Sure. That is by what you call it, informational to digest. But yeah, the journey was most lekker, man. The journey was lekker, and to see you like this, physical fit, jump elke dag, blow my mind. Johnny Bravo. So ek like die type of mindset. I like the type of a mindset. Griff, on your side. Jo, ek het al jou vraag gegee. Wat was die vraag nog weer? What was the most difficult time in your life that you had to endure through it? Sien, en hoe did jou persoonlik geëffect, check in, and like how did it affect your business or things or projects that you did at that time, and like hoe did you gebring tot die punt toe wij nou is currently? Ja. Ek sal nie sê my grootste challenges is linked aan besigheid en allerlei nie. Ek dink my grootste challenge was seker voordat alles op maar nog gebeur het. Soos voordat ek ook maar nog gerealiseer het as enige potential van enige iets wat ek kon gedoen het, check. Soos iemand gesê het, ek was ook heavy by die groove. Die groove was check. Dit was ook maar die ding wat die mense ook maar nou, I suppose you always looked forward to it, man, check it, because by die huis was allemaal ook maar strikt. So, ja, regals toe jy net klaar met skella toe, check, ja, groove, check, en dan raak jy maar nou diep in hierding involved. En ek dink het so diep geraak, dat, ja, regals dan wil jy dan nou alles draai, check, jy wil eintlik diep in die dinge van groove en explore, en ek dink ek het blind diep gegaan in die sense, because, dus het nou die drag ding, check, Sure. And ek sal sê that is probably the lowest point. Getting to a place waar jy nou drugs nou alleen in die kamer inslaat, check, en jy kan nie eens weer buite gaan nie. Check, jy doen het social ding, jy doen het as 'n social ding, en dan agterna raak jy so paranoid en goed, jy doen het maar nou in jou kamer in, check. En ja, gazi, die was nie maar nie meer, bro. Yo, dog. It's a dark place in my lewe, gazi, sien jy. So, en ek sal sê, die was maar nou seker die point van, waar ek gecheck het, there's no more return, waar jy self in die spiel en kyk en sê, Ben, die zijn eens wie jy nie meer, bro, check it. And I suppose that led to the place of suicide, check it. Waar jy sê, ek worry man nou nie weer nie, so laat ek maar wans pille in, sien jy. En toe land ek mos maar nou obviously nog by die hospitaal op. En I suppose die was dead, guys. Like, jy land by die hospitaal en jy vraag yourself, ja, guys, waar is 'n man aan nou? Sure. Check. And yeah, so I think that was certainly for me the lowest point in my lewe. But Here is groot, man, check. Like personally, yes, like that is my personal story. Yes, sir. Hier het vir my kind of like edit het gedraai. En ek weet nie hoe om jou die detail te gee van hy, but ek kon doen net ek het gebid en gesê, ja, Here tog. Hy man, release my van die ding af. Release my van die habit af. Check. En dit het gebeur, Cassie. En funny, jy word gerelease van die habit af. En dan word jy ook sort of like net 'n glimpse gegee van
van wat jy potentially kan doen. Sure. Sien jy wat jy potentially kan doen, and then funny enough, ja guys, die plek het my so diep in gehad that I started writing nou. Toe check ek nee man. Dat ek maar net my thoughts maar net jot man. Net bietjie skryf en sê ja guys, hoe het die lewe my verveel? Hoe het ek gevoel ek nou nie weer net existie. Check it. Sure. So and so through that journey dan leer jy mos man nou net die power van die written word. Check it. And so that is hoe die poetry ding toe nou begin het. Like it's like not something I always nee, ek support. No. Like alles daai het deur die pyn geformulate like as ek wil maar net die thoughts op papier sit. Because die drugs het ook gemaak ek moet like ek het my brase verloor maar guys ek kon is funny die man praat. Ek kon nie weer geassociated met mense. Ek het like a social anxiety gehad na die drugs because ek was paranoid. Like genuinely like Gazi, as ek vir jou sê en daarom sien ek baie van die ouens ook in die kassie dan check ek ja Gazi. Dit was by die punt where you were supposed to stop and some people went over the edge. Sure. Check it. Some people that went over the edge. And for me luckily that's genade om te kan sê yo Gazi. By die point I could have died my bro. Check it. Could have died but it wasn't my story. And soos ek sê just started writing stuff and I suppose ek weet nie eens hoe om te elaborate and then as you write just things open up en dan sien jy maar net nee man ek wil hy doen ook bietjie die koek gelos check it die koek gelos was vir 5 years weer 5 years ook maar net die ding van kinders gelos vir 5 years net gesê hey Cassie blom bietjie met jouself man sure check jy liewer dan elke naweek jy's net in die straat en Cassie album man blom bietjie net met jouself lees bietjie boeke en ek dink daai journey van net bietjie lees die Bybel, die spiritual side van dinge in lyn in sit. En soos jou spiritual alignment in sit, it's almost like your natural alignment val in plek in. Sure. So ek kan nie vir jou sê, hey, nee, guys, everything in my life, personally, it's a personal story, has just fallen into place and is by die genade. Sure. So everything that I've been able to do throughout checking, is maar net genade, guys. Sure. So guys, voor ons afsluit, as baie mense wat kyk, but I want you guys especially to hit home and like is a enige iets that you guys kyk kom ek vra dit soos die what is the one thing that you can say okay terwyl julle wat nou kyk this that I'm gonna say now will help you greatly. What is that one thing or not even a one thing, what is that information that jy vir die next persoon kan gee that is watching? First wegtrek First rock paper scissors wie hy left my pancakes. Nee, ek dink ek moet hy question. Again man, ek die op because niks is gereed nie. Ons praat ook man nou net check. En ek was nogal nervous voor die hele ding om te sê hoe gaan die gaan. But anyway, dit is naam te kan share. But I need just to think about wat jy nou sê because like wat is dit wat ek vir mense kan share that will say nee. Okay, so grif nog dink Justin. Jy laat my on the spot en ek kan so mooi gaan. Jy laat my on the spot. Ek sal sê God first. Sure. Met ek dink deur alles wat en ek gaan net bietjie afdwaal op hy gevra het rond. Like ek was nooit 'n kerklike mens nie. En in die journey en het ek baie geleer van like die krag van God. Die krag van so God first and you first. Jy moet jouself ook like place yourself as God jy en dan everything is possible. It's not that you are selfish. Ek sal sê hoe gaan ek waarheid vir jou as ek nie waarheid vir myself nie. So alles begin op jouself. Yes. So as jy whatever jy wil doen in lewe en God eerste en dan jy die waarheid wat jy het vir jouself en petition op die volgende mens te help. Hoe gaan ek vir jou help miskien met geld as ek nog nie geld het nie? Of my sneaky brood as ek nie eens brood het nie. So dit begin met jouself. Sure. God eerste, heel eerste.
So hy vir my ja. Sure. Ja. Ja, ek het nou. Ek luister aan ons, ek het nou nie gedink nie. Nee, maar gasie, but genuinely, like ek dink daar's baie en jy ken mense sal ook vra like en ek wil jou eintlik nou daai vraag gevra het because like wat meen dit om as jy sê God first? Like what's the daai is een van die statements wat ons as mense maak, jy sê God first. Maar wat meen dit regtig? Like what is the statement put God first mean in a practical sense and check it? Like ek sal like om te hoor wat is your take away? Putting God first. Ja, wat meen dit? Like practically om God first te sit. Vir my opinion Ja. op dit. Like whatever jy doen. Soos ek net al gesê het, ek glo daar is 'n inner voice like whatever jy doen, is cause and effect wat jy doen op die aarde. Dis 'n law. So whatever jy doen, moet jy God eers sit. En ek dink as jy dit doen, regardless of wat gaan uitspeel, cause ons het die hele tyd van bal ook gepraat. Jy weet nooit hoe gaan 'n 90 minute uitspeel nie. Maar as jy God eers sit, believing, having faith, dat al verloor jy, en hy sê ook die ander ding, ek gaan nou 'n bietjie derail, hy sê ander ding soos waar het gaan met matrikulante, al dryf jy as 'n matrikulant, jy het nog steeds die Here eers daar sit. Hy was maar net vir jou, dat jy nou gedryf het, so nou moet jy leer, okay right, daar is 'n ding soos failure, van, ek dink hy is in jou lewe, hy is nie die helfte van jou lewe nie, maar hy is waar mense die meeste van jou of expect, jou matriekjaar, almal, jou community, jou familie, jou broer, jou suster, jou wat, almal verwag jy moet slag, maar dan kom dan dryf, so God eerste, God eerste, practically God eerste, whatever jy doen, knowing jy jou alles ingesit, en God sal nie direct in 'n path wat verkeerd is, nooit, because hy is aan lief vir ons. Ja, so, ek hoop hy antwoord Nee, die vraag. it does, to a degree. Ek check ook maar, like, and again man, like, ja, kasi soms wil jy, ek dink, die pressure van om iemand anders te touch, is die rede hoekom ek nie weet hoe om te phrase wat ek wil sê nie, because nie elke ding is vir almal, okay, at the end of the day, check, so, my advice is nie necessarily vir almal nie, maar ek ken as mense in my, hoe sê mense, in my, tribe, check, so jy praat, so, even when we do this, praat jy met jou tribe, en jy praat met jou tribe, en ek praat met my tribe, as mense wat gaan check, nee, die nie praat nou nonsense, check, die register nie met my nie, die val nie in my category van mens nie, check, but genuinely, gazi, en my vrou sal ook kan testify, sy is ook nou reza, it's, gazi, like, ek dink vir my, ek staan maar net elke dag op met die idee dat everything is here to serve me. Sure. Check, alles is hier om vir my te serve. Check, dit maak nie saak wat, kasi gooi die bagrie my bro. Ek gaan klim op hom. You see. Whatever it is that I go through. So, daarom sê ek vir jou, die drugs was at my lowest point, but it took that for me to become everything that I would have ever wanted to maybe even become, check. So, ek glo dit stellig man, like, as like there's a scripture weer eens, ek is ook nog nie so heavy in die Bybel, but there's a scripture for me that will forever stand out, which speaks about all things work together for my good, and ek het hom gepersonalize, for my good, because I believe that I am called for his purpose, you understand, and so, therefore, it doesn't matter man, check, like, that's a bietjie van 'n confidence wat ek mee loop, because in a sense, en glo ek man, ek as al wat gebeur nou, die gaan my help man, ek is nie designed om te fail nie, check, die dinge wat om my is hier om my te serve, check, so whether ek voel bietjie bad, ek voel bietjie, check, dinge serve my, so I think that's my, if I were to really give a message to somebody, it's like, nah, all things work together for your good. Sure. Ja. Romans Jo, 8. Hy is Philippians. potent, ja. En vir jou? Jy wil net so 'n questionnaire uitdeel hier. Kom Mr. Survey. Wat sal jy sê? Ek sal sê,
be like a sponge and be willing to learn. Never get to a place where you know everything. Nooit. Never get to that Ja. place. Wees altyd 100%. open for learning. Jy sien, ek glo die moment toe ek my mind op hy gesê het dat ek ken niks. All the other things started to come to me that I haven't knew, wat ek gestruggle het om te ken, het gekom na my too easily. Because I was at a point where I was like, I don't know. Ek dink ons as mens loop op by fear dat ek wil 'n kenner is. You see, ek lag so om die. Like, I could see guys can speak for hours about soccer. And it amazed me, it's quiet, you see. They know the player, they know where the player lives, they know how much the player get, they know when there was the player on injury. But moments after that, dan is oh depressed van ek ken nie homself nie. You see, so for me it's like start to get to a point where you know nothing. You see, and then dan kom hy in wat Boebie says, like when you open up where you know nothing, the unknown start to come. And the unknown is like everything that God owns. You see, in Jujivier say, everything is here to serve me. And then you'll start to realize, sure, ek nou maar net hier gebly by die punt waar ek niks ken en net wil alles wil ken. You see, so you have to become that where you tell yourself, I just want to learn. I just want to become a sponge. Check it. It doesn't matter what it is. I can make an example. 10 years ago, if someone talked about the internet, hulle sê gesê mal, what's the internet marketing? You see, then 10 years ago, we want to see your offers to know that you are legit. No? We want to see you online to know you are legit. You see, so no internet fat word, no? We don't want to go to your warehouse. You see, so it's the unknown for me, wat lewe baie special maak. And it makes me realize that, yo, ek kan aan alles kom bekom. I can become a Chinese tomorrow. You see, it's because I'm willing and I'm open for learning. So yeah, I think if I need to give someone that, I'll give them. I'll give them that. Before we close, met elke show wat ons gaan maak is Justin gaan vir ons advertising doen. Sien jy? So anyone that wanna advertise their business on the show, you're welcome. You can contact us on the number below. And then Justin gaan het doen soos nou. Ja, soos nou. Gaan Justin om eie besigheid advertise, want as nog nie besighede wat tot vorentoe gebring het. Dis show number 1. Yes, sir. So wat ek sal sê is meer niet en serenade R&B buffet coming up. Die build up 26 February. Die build up 19 March, meer niet en serenade R&B buffet, all white. 20 March, Mogodu Monday. So yeah, that's it. Mense, dankie dat julle geluister het.